Innerlijke genezing. Hoe kan dit verkry word? Wat kan jy aan ander doen zodat hulle innerlijk genees kan word? Betoon goedgunstigheid aan die ander persoon. Gee hom wat hij nodig het of graag wil hee. Dit is vooral nodig als die persoon altijd van hand tot mond leef, omdat hij dit dan zelden of nooit zelf zou kon bekostig nie. Misschien is dit een mooi leerbaaikie of een klavierklaverbord. Jou dade van goedhartigheid kan ook insluit dat jy aan die persoon teruggee wat jy self nie van hom weggevat het nie, Psalm 69 vers 5, of wat jy nie beskadig het nie. As die persoon reeds oorlede is, moet jy jou goedhartigheid teenoor sy vrou, kind of ouers betoon. Koop of gee vir hulle iets wat die oorledene altyd vir hulle wou hee, of wat hulle altyd aan hom sal herinner. Dit kan een speciale stoof vir sy gesin wees, of een mooi vergrote geraamde foto van die oorledene wat tijdens een speciale functie geneem is. Na die dood van koning Saul, het koning David bijvoorbeeld goedhartigheid aan Saul sy gestremde kleinseun, Mephibosheth betoon, deur hom al sy oupa se grond terug te gee en om aan sy tafel te laat eet. 2 Samuel 9 verse 1 en 7. Wijs die persoon dat hij van waarde is. Die hartseer deel van die lewe, is dat die waarde van een persoon se lewe dikwels eerst ten volle oorweeg word wanneer hij sterf. Ten tijde van al dood, berig die media gewoonlik breedvoerig, en brei uit oor die levens van bekende mensen met mag, positie en rijkdom. Dit blijkt dus dikwels dat wel levens meer saak gemaakt het as die van ander mensen. Wat maakt die dood van zo'n persoon anders als die van iemand anders? Wat maakt die dood van een persoon wat sterf als gevolg van een ding, anders als die van iemand anders, of van iemand wat deur een ander ding vermoor wordt? Waarom verskyn die name van net sekere mensen op gedenkborde, gedenkplate, mure van herinnering en mure van hoop, maar niet die van ander wat dalk ook, slechts op een ander manier gelei het, nie? Wat is dit wat die dood van iemand weens moord, meer noemenswaardig maak as een dood as gevolg van ziekte? Is dit die feit dat dit deur geweld veroorsaak is? Wat maakt die dood van iemand wat op een zekere manier, of onder zekere omstandighede vermoor is, meer treffend als die dood van iemand wat op een andere manier en onder andere omstandighede vermoor is? Is hier die dinge rechtig veronderstel om saak te maak? Wat maakt die dood van mensen wat weens een zekere ziekte gesterf het, meer opmerkelijk als diegene wat weens een ander ziekte gesterf het? Waarom wordt zekere mensen behandeld alsof al levens niet tel nie? Die effect van die dood is in alle gevallen precies diezelfde voor die geliefdes wat achterblij. Dit brengt een groot verlies en leemte in hul levens mee. As die skepper van die hele mensdom, sien God die dood van elke mens in precies diezelfde lig. Alle levens maak evenveel saak voor God. Die levens van mans en die levens van vrouwen. Die lewe van een wit man en die lewe van een zwart man. Die levens van die armes en van die rijkes het albei diezelfde waarde. Die lewe van een koning is net zo kostbaar soos die lewe van een bedelaar.
Een mens wat op die verkeerde pad afgedwaal het en groot foute in die lewe gemaakt het, moet dus ook weet dat zijn leven steeds iets waard is. As een Christen, sal jy hom dus nie voortdurend confronteer en hom aan sy foute herinner, deur vrae en stellings soos, wie het jou siek gemaak? Wie het veroorsaak dat jy in so gemors is? Jy het hierdie dinge oor jouself gebring. Inteendeel, jy moet liever die een wees wat langs hom gaan, om hom te helpen om op te staan, en vorentoe te beweeg. Net soos die verlaamde man wat Petrus bij die tempelpoort gehelp het, wag baie mense vir iemand om hulle aan die rechterhand te neem en op te lig, zodat dit wat zwak is, sterk kan word, en hulle so in staat gestel word om op hul eie te staan en vorentoe te beweeg. Handelinge 3 verse 6 en 7. Soms kom die hulp dalk nie eers van die persoon wat zelf die behoefte geïdentificeer het nie, maar eerder van iemand anders wie deur daardie persoon van hierdie behoefte bewus gemaakt is. In die oë van die mens, neem die waarde van een persoon se lewe af wanneer hy werkloos, oud, ziek, gestremd, een blauw boorkie werker, haweloos, financieel gebroken, een dwelmverslaafde, een alcoholist of een prostituut word. Mense heg minder waarde aan enigiemand of enigiets wat die hoofstroom samelewing verontagsaam. Net soos een noot van $1000 echter nie sy waarde verloor as dit gevou, gedeeltelik geskeer, gekrekel of gevlek word nie, maar steeds sy koopkrag van $1000 behou wat deur die ondertekenaar gewaarborg word. Net so moet so 'n persoon ook tot die besef gebring word dat, ongeag verskillende skadelike dinge, die waarde van sy leven nie in die oë van God verander het nie, wat elke persoon sy leven onderteken. Hij moet verstaan dat hij steeds speciaal is in Godse oë, en dat die dingen wat een mens sy leven speciaal maak, nie volgens die denken van die moderne samenleving is nie. Die Heere beskou en het hom net so lief as die persoon wat gezond, mooi, succesvol, een baas, financieel onafhankelijk, en beroemd is. Handelinge 10 vers 34. Om jou omgee en waardering te doen vir wie die persoon is, wat hij gedoen het en wat hij huidiglik doen, zal hom help om dit te voel en te ervaar. Tenzij mense gewys word dat hulle waardeer word, dit wil sê, tenzij dit praktisch is, zal hulle nie in staat wees om hul waarde, of die waarde van wat hulle doen, ten volle te glo en te verstaan nie. Net soos met geld, wanneer iets waardeer word meer waarde daaraan gevoeg, zodat dit dan meer waard zal wees als wat dit voorheen was.